Goeiemôre almal. Julle almal seuns en dogters van die Allerhoogste Koning. Ek hoop julle het 'n goeie nagrus gehad en is 'n pragtige nuwe dag vir julle. Ek wil ook baie dankie sê vir almal wat deelgeneem het aan ons gebedsaksie gisteraand, so waar ons die shofars laat blaas het en saam gebid het. Daar was selfs 'n klomp van ons jong mense uit die aftreeoord wat ook deelgeneem het. Ek het 'n videoetjie van hulle gekry waar hulle daar buiten die huise sit of staan en saam bid. Dit was baie kostbaar. Dankie vir elkeen wat deel was daarvan. Nou ja, vanmôre se gedeelte is daar uit Efesiërs hoofstuk 4, waar ek 'n paar gedagtes met julle wil deel. Iemand vertel, hy is nou hier in hierdie tyd met waar ons nou by die huis is, sit hy een aand by die huis, hy sê, en skielik trek die buurvrou los, en sy sê baie duidelik vir haar kinders, nou trek julle julle pyjamas aan en klim in die bed. Hy sê en sy het so hard geskree dat hy geskrik het en hy dadelik sy pyjamas gaan aantrek en in die bed geklim, al was dit maar 7:00 die aand. Ek wil vanaand praat of vanoggend praat oor konflik. En konflik is wanneer ons nie saamstem oor 'n ding nie en regtig verskil oor iets en hoe ons dit hanteer. Voordat ons daaroor verder praat, kom ons bid net saam. Here Jesus, baie dankie vir 'n pragtige nuwe dag. Dankie vir lewe en asem en alles. Dit is soos die Bybel sê, deur U lewe ons, beweeg ons en haal ons asem. En Here, dankie dat U vir ons ook seën, selfs in hierdie moeilike tyd in ons land, in die wêreldgeskiedenis, dat ons vrede kan hê, omdat ons weet wie die God is wat ons dien. Seën ons asseblief vanmôre deur dit wat U vir ons leer in Jesus se naam. Amen. Nou ja, as ons nou praat oor konflik, oor wanneer ons verskil oor mekaar, dan loop dit in party gesinne, in party huwelike so. As ons begin praat oor 'n ding en ons stem nie saam nie, dan begin ons al harder praat. Soos ons al harder praat, raak ons al meer opgewerk. Ek begin om nie mooi te luister wat jy sê nie, om jou in die rede te val. Ek gee jou nie kans om klaar te praat nie. Ons begin naderhand op mekaar dalk skree. En as ons nie versigtig is nie, begin ons lelik praat, goed sê wat seer maak, en selfs vloek. Dis hoe dit partykeer loop. En dan wanneer ons seer gemaak en kwaad uit mekaar gaan, dan weet ons ook nie hoe om dit verder te hanteer nie. Dan los ons dit maar net so en vir 'n paar dae is daar hierdie ongemaklike stywe stilte in die huis of selfs in die bed waar ek as man en vrou saam slaap. Ons hanteer nie hierdie ding nie. Ons is te bang om weer daaroor te praat, want ons is bang vir Wêreldoorlog 3. En die sleg ding daarvan is, dat ons sit nog steeds met wonde wat ons opgedoen het in hierdie geveg. Ons sit met gevoelens in ons harte, wat ons nie hanteer en klaar maak nie. En ten spyte van dit alles het ons nog steeds nie die probleem opgelos nie. Ons het nog steeds nie 'n manier oor hoe ons hierdie ding gaan hanteer of wat ons nou gaan doen nie. En dit is nie die pad wat God wil hê ons as sy kinders moet loop nie. En daarom praat Paulus in hierdie gedeelte in Efesiërs met ons baie oor konflik en oor hoe om dit te hanteer. En ek wil nou lees die eerste gedeeltetjies hier van hoofstuk 4 vers 26 af. Paulus sê, as julle kwaad word, moenie sondig nie en moenie 'n dag kwaad afsluit nie. Moenie die duiwel vat kans gee nie. Ek wil hierdie versie ook in die boodskap lees. Hy sê, as jy vir iemand kwaad word, moet jy niks doen waaroor God skaam sal kry nie. Moet ook nie gaan slaap terwyl jy nog vir iemand kwaad is nie. Moenie die duiwel kans gee om jou vas te trek nie.
dan so 'n versie of wat verder sê hy, vuil taal moet daar nooit uit julle mond kom nie. Praat net wat goed en opbouwend is, volgens die eis van omstandighede, sodat dit julle hoorders ten goede kan kom. En dan in vers 31, moet nooit verbitter of opvleend wees of woedend word nie. Moenie vloek of skel nie. Moet niks doen wat sleg is nie. Wees goedgesind en hartlik teenoor mekaar en vergewe mekaar soos God julle ook in Christus vergewe het. As ek na hierdie gedeelte luister, vriende, dan lyk het vir my God wil hê ons moet vir onsself grense stel. Nou as ons het altyd op 'n mannekamp gegaan, wat daar deel is van die Kreer Wildtuin, die plek waar ons by mekaar gekom het, en dan in die oggende vroeg, dan gee die kampleier vir ons een stukkie om te gaan lees, en elke ou gaan uit, en hy kry vir hom 'n plekkie waar hy sit, en dan het jy maar versigtig rondgekyk, want jy is hier tussen die leeuws en die olifante en alles, maar dan het jy stilte tyd gehou, en daar het die Here wonderlik met die ouens gepraat. En dan, wanneer ons terugkom in die groot groep, dan vra die kampleier, goed, wie wil vir my sê wat die Here vanmôre met jou gepraat het? En dan begin die ouens die een na die ander, dan sal die een ou sê, die Here sê vir my, 'n mens moet, dan stop die kampleier om en sê, nee, die Here sê nie, 'n mens moet nie, want dan maak ons het algemeen, die Here het nou met jou gepraat. So dan moet jy sê, die Here sê vir my, ek moet. En dis wat ek nou vanmôre wil hê, ons moet doen. Ons moet nie hierdie ding nou op iemand anderster of op almal toepas nie. Die Here praat nou met my en met jou. En daarom die grense wat ons moet stel vir wanneer ons konflik het, ek wil so 4 of 5 van hulle noem. Die eerste is, ek sal nooit op my man of vrou skree nie. Ons as ouers, ek sal nooit op my kinders skree nie. Ons as kinders, ek sal nooit op my ouers skree, of op my boetie of sissie skree nie. Dis die eerste grens wat ons kry uit hierdie gedeelte. Die tweede grens is, ek sal nie vloek of skel nie, al word ek hoe kwaad. Vuil taal is nooit die uitweg vir 'n kind van God nie. Nooit nie. Dis wat hy hier sê. Hy sê, vuil taal moet daar nooit uit julle mond kom nie. Die derde grens is, ek sal nie my tong as 'n mes gebruik om ander ouens mee wonde toe te dien nie. Al maak die persoon my seer, al sê die persoon goed wat my regtig dwars in die krop steek, ek gaan nie my tong in die duiwelse diens stel om dit te gebruik as 'n wapen om ander ouens mee seer te maak nie. Die vierde ding, ek sal nie ou koeie bly opgrawe nie. Dit beteken, ek gaan nie goed wat lankal gebeur het, wat gister of eergister of 'n week of 'n jaar terug gebeur het, weer ophaal wanneer ons nou stry oor 'n ding nie. As ek dit doen, dan wys dit nie net wat die ander ou verkeerd gedoen het nie, dit wys eintlik dat ek self nog nie vir God luister nie. Want hy sê, moenie 'n dag kwaad afsluit nie. Vergewe mekaar van harte. En as ek ou koeie bly ophaal, as ek bly om terug te verwys en die ander een te herinner aan dit wat hy in die verlede verkeerd gedoen het, dan wys dit net, ek het nog nie vir God geluister nie. Ek het nog nie vergewe nie. Saam met dit wil ek sê, solank as wat ek iets in my hart hou teenoor iemand anderster, solank as wat ek kwaad bly vir iemand anderster, kan ek nie regtig van daai persoon iets ontvang nie. Ek bedoel, as ek kwaad is vir my ma, en my ma sê vir my iets mooi, sy komplimenteer my oor iets, dan vat ek het nie, want ek is vies vir haar. As my man of my vrou vir my sê, ek is lief vir jou, maar ek is nog vies oor 'n ding wat sy gesê of gedoen het, dan vat ek het nie, dan vat ek nie daai liefde nie. Dis asof onvergifnis my hart toesluit vir die mooi en die goeie dinge wat van ander mense af na my toe wil kom.
Ek wil laaste ding hieroor sê, ek dink ons het nodig om met mekaar 'n ooreenkoms te maak as man en vrou, as ouers en kinders, as boeties en sissies. En dit is, wanneer ons met mekaar konflik het, wanneer ons nie saamstem oor iets nie, en ons sien hierdie ding is besig om hande uit te ruk, ons word nou te kwaad, en ons begin nou goeie sê wat ons nie moes gesê het nie, dan sê een ou, time out. En dan het die andere ooreenkoms hulle het onderneem om as een ou dit sê, dit te respekteer. En dan bly ons onmiddellik stil. En dan gaan word ons eers rustig en kalm, sodat ons dan verder kan praat, sonder dat het oorlog word. So ek het nou 4 of 5 grense gegee en 'n ooreenkoms vir konflik in ons huis. En ek glo hierdie is beginsels wat uit God se woord kom, wat ons gaan help om wanneer ons konflik het, nie oorlog te maak, mekaar seer te maak en op die ou einde ons verhouding en ons liefde te vertrap nie. As die Here wil, wil ek môre praat oor 'n manier hoe ons hierdie konflik gesond kan hanteer binne hierdie grense wat ons nou klaargestel het. Hoe kan ons 'n probleem hanteer sodat ons uitkom by 'n oplossing sonder oorlog? Ek hoop dit help vir jou en dat jy dit ook weer met iemand anders kan deel wat dit ook dalk kan help, want God het hierdie reëls in die eerste plek gegee vir my en vir jou om self te gebruik. En wanneer ons dit begin gebruik en toepas, dan kan ons dit ook met ander mense deel sodat dit vir hulle ook kan help. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat U vir ons so prakties leer oor die lewe, oor verhoudings, oor om mekaar lief te hê, selfs wanneer ons konflik het en met mekaar verskil oor iets. Vergewe ons, Here, waar ons, wanneer ons konflik het, kwaad geword het, goed gesê en gedoen het wat U nie wil hê nie, wat mekaar seer gemaak het. Vergewe ons waar ons ons tonge soos 'n wapen gebruik het om iemand anders daarmee te verwond. Vergewe ons, Here, waar ons goed gesê het wat afbreekend is in plaas van opbouend. En Here, help ons om vir onsself grense te stel en daarby te hou, ook wanneer ons konflik het. En help ons, Here, dat ons 'n manier sal kry om konflik opbouend te hanteer, sodat dit sal kom by 'n oplossing, sodat ons sal kom by 'n antwoord vir die probleem, sonder dat dit oorlog veroorsaak. Dankie dat U ons leer en help daarmee. Amen. Ek wil ook geluk sê vir die ouens wat vandag verjaar. Daar is vandag 3 ouens op ons gemeente se lys wat verjaar. Die eerste is Sisselie van Rensburg, dan die Peter Hoemaier en Marley Tron. Baie geluk vir julle ouens en geniet hierdie wonderlike dag wat God vir julle gee. Totsiens.